20 Augustus. Dank God elke dag vir die kruis. Christus is ons enigste toegang tot die Vader. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Hebreërs 7 vers 25. Hoe word God met die mens versoen? Deur die werk en verdienste van Jesus Christus, wat alles uit die weg geruim het wat tussen die mens en God se vergewende liefde kon kom. Die wet wat deur mense oortree is, is nie verander om die mens in sy sondige toestand tegemoet te kom nie, maar dit word aangebied as die karakter van Jehovah opskrif, die vertolker van sy heilige wil, en dit word verhoog en verheerlik in die lewe en karakter van Jesus Christus. Nogtans word 'n verlossingswerk voorsien, want die vlekkelose lam van God word aangebied as die een wat die sonde van die wêreld wegneem. Jesus staan in die plek van die sondaar en hy neem die oortreder se skuld op hom. Terwyl hy na die sondaar se plaasvervanger en borg kyk, kan die Here Jehovah gelyktydig regverdig wees en hom regverdig wat in Jesus glo. Vir hom wat Christus as sy geregtigheid aanneem, as sy enigste hoop, is daar vergifnis, want God het die wêreld in Christus met homself versoen. Die geregtigheid, waarheid en heiligheid van Christus, wat deur die wet van God bevestig word, is 'n kanaal waardeur genade aan die boetvaardige gelowige sondaar oorgedra kan word. Diegene wat nie in Christus glo nie, is nie met God versoen nie, maar diegene wat in hom glo, is saam met Christus in God verborge. As ons ons sondes bely, hy is getrou om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Hy het die sonde op hom geneem en aan die kruis gesterf om verlossing vir elke sondaar te verkry wat hom bekeer en sy trou aan God toesê. Alleenlik deur Christus het ons toegang tot die Vader. Jesus sê: Ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Jesus neem die sondes van die oortrede op hom en reken aan hom sy geregtigheid toe. En deur sy herskepende genade stel hy hom in staat om met engele om te gaan en met God gemeenskap te hou.